Hartlike goeiemôre broer en suster. Ek hoop het gaan goed met jou. Ek hoop jy hou nog uit. Dit is vir my lekker om daarom hier by jou te kan kom inloer op hierdie manier. Ek hoop dat jy vanoggend ook die Here se teenwoordigheid op 'n spesiale manier sal kan beleef. Kom ons word stil voor die Here. Ek kyk op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Geliefdes, ek groet jou in die naam van die lewende Here as ek vir jou sê genade en vrede vir julle van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Broer, suster, ons teks vanoggend is een wat ons in die afgelope week met een van ons dagstukkies gelees het. En wat eintlik gebeur het is, dit was so die laaste dag van die oorspronklike lockdown tyd gewees en ek self so bietjie met die vraag geworstel het, maar nou wat nou? Waartoe nou? Want toe weet ons nou daarom al vir 'n week lank dat lockdown gaan vir nog ten minste 2 weke verder aangaan en dat 'n mens dan worstel met die vraag van hoe lank nou nog? Wat gaan nou gebeur en wanneer gaan hierdie situasie weer omdraai? En in die proses het ek toe nou 'n bietjie met die oog op die dagstukkie dan, het ek bietjie in my Bybel rondgeblaai en ook maar so 'n antwoord of 2 gesoek seker. En toe kom ek af op Psalm 13 en dit het my brein so geblaas dat ek van donderdag af eintlik nie eers aan iets anderster kan dink nie, want dit wat in hierdie Psalm gebeur is net so ongelooflik. So toe lees ek nou daar in Psalm 13, so tussen hakkies, ek gaan nou vanoggend so 'n bietjie van 'n skerm afwerk, want ek moet kan sien wat julle kan sien vanoggend terwille van ons gesprek. Julle sal nou verstaan hoekom. Goed, Psalm 13 vanaf vers 1 klink so: vir die koorleier, 'n Psalm van Dawid. Hoe lank gaan u my nog bly vergeet, Here? Vir altyd? Hoe lank gaan u nog van my af wegkyk? Hoe lank moet ek nog my eie planne maak en my dae met kommer deurbring? Hoe lank sal die vyand my nog oorheers? Luister tog en antwoord my, Here my God. Gee my tog nuwe lewenskrag. Ek wil nie sterwe nie, anders sê my vyand, hy het my oorwin, en juig my verdrukkers oor my ondergang. Nou, ek het eers net tot hier gelees en jy het dit donderdag seker ook so gesien, dat tot op hierdie punt is dit hierdie absolute uitstorting van 'n hart, wat Dawid sy hart voor die Here uitstort en hy vir die Here hierdie vrae vra en hy sy bekommernis aan die Here bely en bekend maak. En dan gebeur daar hierdie ongelooflike ding in die volgende vers 6 wat sê: ek hou vas aan u troue liefde, oor die uitkoms wat u gee, juig my hart. Ek wil sing tot eer van die Here, omdat hy aan my goed gedoen het. Dit was net vir my so 'n oorweldigende belewenis, dat dit is wat hier in die Psalm gebeur, dat Dawid sy hart so voor die Here uitstort, en dat hy al die dinge vir die Here sê, en sy bekommernisse vir die Here vertel, en dat hy dan by hierdie punt uitkom, dat hy na hierdie gebed, na hierdie klaaglied, dat hy dan opkyk en sê, Here, ek hou vas aan u troue liefde. Nou is dit seker nie 'n goeie praktyk om aan die begin van die preek die punchline weg te gee nie, maar met dit in gedagte, broer en suster, wil ek hê dat ons die teks so 'n bietjie nader moet beskou, en hoe dieper ons krap, hoe dieper gaan ons agterkom is hierdie geheimenis wat in hierdie Psalm op lê of vas lê. En broer en suster, ek hoef jou nie te oortuig of vir jou nou 'n mooi prentjie te probeer teken van wat op die oomblik in die wêreld aan die gang is en om jou daar te kry dat jy jouself kan indink om jouself in die psalmdigter se skoene te kan plaas of wat ook al, of om daarmee te kan identifiseer nie. Want jy weet waar jy is. Ons is so half almal nou in dieselfde bootjie en ons leef elke dag met 'n klomp vrae, 'n klomp onsekerheid oor die impak van die virus, die dinge wat deur ons regering besluit word, die tydsduur van die lockdown en onsekerheid oor wat die toekoms inhou vir ons kinders, vir skole en al daai goeters. Ons leef met dit in ons harte. En kom ons dan eintlik ook maklik by daardie punt wat ons wil vra, maar hoe lank nog? Hoe lank gaan hierdie
onsekerheid, hierdie lockdown, hierdie pyn en lyding, kan ons dit maar noem, hoe lank gaan dit nog aanhou? Maar dat ons eintlik partykeer moeilik hierdie vraag aan die Here rig, en dat ons eerder vir mekaar vra, maar hoe lank dink jy gaan dit nog vat? Of dat ons in ons harte met die vraag rondloop en wonder, hoe lank nog, en wonder, maar waar is die Here in hierdie hele proses, en vra daaroor vra, en dat ons eintlik partykeer half skaam is om op hierdie manier met die Here te praat, en dalk sit daar iets goeds daarin, dat ons op 'n manier groot geword het en groot gemaak is, dat 'n mens daardie vrees en agting vir die Here moet hê, en dat ons half hierdie idee het, maar nee, jy gaan nie met daardie tipe goeters na die Here toe nie. Jy kan met hom praat oor die goed wat in jou hart aangaan, maar mens praat nie so direk met die Here nie. En dat ons half partykeer bietjie skaam is om so na die Here toe te gaan. Maar dit los ons dan met die vraag, maar waarheen gaan ek dan met my vrae? Waarheen gaan ek dan met my twyfel? Waarheen gaan ek dan met my seer? As ek dan nie met die Here daaroor kan praat nie, moet daar tog iemand wees wat my kan help, moet daar tog iemand wees of 'n manier wees hoe ek met hierdie vrae van my kan werk en daardeur kan kom. Psalm 13 is die perfekte voorbeeld daarvan, van 'n klomp psalms en 'n klomp ander gedeeltes in die Bybel waar daar op hierdie manier uitgeroep word na die Here. En dat die psalmdigters so uitroep en absoluut hulle harte bloot lê voor die Here, wat in elk geval weet wat in hulle harte aan die gang is. En dat dit op die ou ende die Here is wat die verandering bring. Hierdie psalm is die perfekte voorbeeld van iemand wat nie meer in homself en met sy vriende of familie oor die Here praat en dink, en van die Here agter sy rug praat nie, maar om na die Here toe te draai en met die Here te praat oor die probleem. En sien, dit is wat hier aan die gang is, dit is wat hier aan die gebeur is. Dat Dawid nie meer in sy eie hart met hierdie goeters worstel nie, maar dat hy met daardie worsteling na die Here toe gaan. Sy twyfel, sy seer, sy vrae, sy wonder het 'n adres, en dit is die oor van Jahwe, die lewende God. En dan sien ons dat dit is die Here wat dan die verandering bring. En as ons die teks dan so bietjie van nader beskou, dan gaan ons sien hoe daardie verandering dan werk. Ons het hom nou reeds gelees in die 1983 vertaling, en ek wil graag dat ons hom in die nuwe direkte vertaling lees, dan gaan ons dalk so bietjie iets meer van die struktuur van die psalm ook kan raak sien. In die direkte vertaling klink hy so: vir die musiekleier 'n psalm van Dawid. Hoe lank nog, Here, gaan U my vir altyd vergeet? Hoe lank nog gaan U vir my U gesig verberg? Hoe lank nog moet ek kwellinge in my binneste dra, elke dag met kommer in my hart deurbring? Hoe lank nog gaan my vyand die oorhand oor my hê? As ons net hier vir 'n oomblik stil staan, dan sien ons dat hierdie hoe lank nog kom 4 keer voor. In die Hebreëus kan mense dit so sien, die presiese woorde wat direk so onder mekaar staan. En daardeur wil hy klem lê, daardeur sien ons en voel ons iets van sy ongeduldigheid en sy moedeloosheid, en dat hy is nou op soek na 'n antwoord. Hy wil nou verbetering hê, hy wil nou verandering hê, en hy vra oor en oor: Here, hoe lank nog, hoe lank nog, hoe lank nog? En daar kan mense dit nou mooi sien. En dan op elke hoe lank nog is daar nog vrae, en dan vra hy: gaan U my vir altyd vergeet? Hoe lank nog gaan U vir my U gesig verberg? Natuurlik het die Here hom nie vergeet nie. Natuurlik het die Here nie sy gesig van hom af weggedraai nie, maar vir Dawid in die situasie waaraan hy homself bevind, is dit hoe hy voel. Hy voel die Here kyk weg van hom af. Hy voel die Here se gesig is weggedraai van hom af. En dan gaan hy verder en dan vra hy: moet ek kwellinge in my binneste dra, elke dag met kommer in my hart deurbring? En hier sien ons iets van hierdie innerlike worsteling, dat wanneer ons soos Dawid
besig is om met al ons probleme dit net in ons hart saam te dra, en ons hou dit hier, en dit bou die hele tyd op, en dit borrel op tot iets wat dan groot moeilikheid veroorsaak. Dit is wat ons hier sien, dat hy met hierdie kwellinge in sy binneste rondloop, met elke dag met kommer in sy hart deurbring. En dan vra hy, hoe lank nog gaan my vyand die oorhand oor my hê? Hierdie vyand is nie 'n spesifieke vyand waarvan hy hier praat nie. Dis waarskynlik praat hy van net doeteenvoudig die bedreiging van die dood wat rondom hom is, en dat daar 'n spesifieke situasie kon wees, maar dit 'n algemene noodroep is, dat hy voel dat hy word met die dood bedreig. En dan sien ons dat die prentjie verander, en hy gaan dan verder, en nou verander hierdie psalm van 'n klaaglied na 'n persoonlike gebed. Hy sê dan in vers 4, sien dit tog raak, antwoord my, Here my God, verlig tog my oë, anders sink ek in 'n doodslaap weg. Anders sê my vyand, ek het hom oorweldig, anders juig my teenstanders, omdat ek tot 'n val gebring word. As ons dan so 'n bietjie nader kyk, dan sien ons dat hier verander die aanspreekvorm ook van, dat hy sê, hoe lank nog, Here, nou praat hy van, Here, my God, en dit getuig iets van die persoonlike verhouding wat daar tussen hom en die Here is, en dat hy nou, wanneer hy sy klaaglied, wanneer dit verander word in 'n gebedsversoek, dat daar iets van 'n nabyheid hier inkom. En dan gebruik hy hierdie 3 oproepe, uitroepe, imperatiewe, noem hulle wat jy wil, sien dit tog raak, antwoord my, verlig tog my oë. Nou hierdie sien dit tog raak, is, kan ons direk koppel aan wat hy net nou gesê het van, wat hy daarbo gesê het van, dat die Here sy gesig van hom af wegdraai. Nou roep hy die Here aan en vra, Here, ag, draai tog u gesig terug na my toe, en sien my tog raak. Hy sê, antwoord my, hy soek 'n antwoord op daardie vraag wat hy het, en dan hierdie mooi woorde, hy sê, verlig tog my oë. Die nuwe vertaling, 1983 vertaling sê hy, gee my tog lewenskrag, gee my tog nuwe lewenskrag. En die beeld wat hier gebruik word, is een wat ons eintlik so goed ken, en dis 'n beeld wat in die psalms en op ander plekke in die Ou Testament baie gebruik word, om te praat van lewenskrag. Hy sê, maar my lewe word bedreig, en my oë het dof geword, en dan later word dit weer helder. Dink aan, as jy iemand sien wat hartseer is, iemand sien wat teneergedruk is, hoe groot invloed het ons oë op die manier hoe ons emosie oordra. Dat mens dadelik die verskil in iemand se oë kan sien, of daardie persoon gelukkig is, of ongelukkig is, of hartseer is, of opgewek en vrolik is. En dis wat hier aan die gang is, dat hy sê, Here, verlig tog my oë, want dit is wanneer ek sien en werklik sien wat die Here mee besig is, dat daar weer lig in my oë is, dat ek weer insig kan hê, en dat 'n mens in sy oë dan kan sien, dat daar is verbetering. Hy vra vir nuwe krag. En dan op hierdie 3 uitroepe, 3 oproepe, volg daar dan 3 negatiewe stellings, wat hy sê, maar dit is wat ek nie wil hê moet gebeur nie. Hy sê, anders sink ek in 'n doodslaap weg, anders sê my vyand, ek het hom oorweldig, anders juig my teestanders, omdat ek tot 'n val gebring word. Hy wil nie hê dat die dood, hierdie vyand, hierdie bedreiging, wat dit ook al mag wees, hom op die ou ende moet oorweldig, en dat die dood dan kan brag en kan sê, maar daar is hy, ons het gewen, hy het verloor, en dat die teenstander dan kan juig, omdat hy tot 'n val gebring word. En dan verander die prentjie nog 'n keer, en verander dit wat aan die begin 'n klaaglied was, en toe 'n gebed geword het, verander dit nou in 'n loflied in vers 6. Maar ek, op u troue liefde vertrou ek, my hart wil juig oor u verlossing, ek wil vir die Here sing, omdat hy aan my goed gedoen het. Nou is sy hart nie meer vol kommer, soos wat dit vroeër was nie. Nou wil sy hart juig. Nou is dit nie meer sy vyande wat juig nie, maar nou is dit sy hart
wat juig. En hierdie troue liefde wat ons hier sien, is daardie woordjie wat ons so baie aan die psalms aantref. Die troue liefde, die loving kindness van die Here. Daardie liefde wat nooit ophou nie. En dit is juist daarop wat hy vertrou. En hier het daar dan nou 'n verandering gekom. En dat hy nou, sy geloof is so versterk in die Here, dat hy self sê dat hy wil vir die Here sing, omdat hy aan my goed gedoen het. En hierdie werkwoord hier is vreemd en ons sukkel om dit in Afrikaans uit te druk, want die situasie het nog nie noodwendig verbeter nie, maar hy is so vasbeslote, hy glo so vas dat die Here die uitkoms sal gee, dat hy sê, hy sal sing, want hy weet, die Here sal aan hom goed doen, die Here sal die verandering bring. En nou is die vraag, hoe lyk daardie verandering? Die Here bring die verandering. En dit is nie noodwendig dat die Here sy situasie verbeter het nie. Dit is nie noodwendig dat die doodsbedreiging waaroor hy so gekla het alreeds opgelos is nie. Nee, die verandering het in sy hart plaasgevind. Want sien broer en suster, wat gebeur het, is hy het met sy hart vol twyfel en vrae en ongeduld en vrees en pyn en lyding, het hy na die Here toe gedraai. Sy fokus na die Here toe gedraai en na hom toe gegaan met al daardie vrae. En in die proses sien ons wat gebeur, die prentjie wat die heeltyd verander. En ongelukkig is dit so, dat daardie prentjie nie noodwendig altyd vir ons in 'n kwessie van 4 of 5 verse gaan verander nie, partykeer vat dit lank. Maar die geheimenis wat hierin lê, is dat ons na die Here toe kan gaan, met ons twyfel, met ons vrees, in plaas van om daarmee rond te loop met die kommer in ons hart, met die kwellinge, met al die goeters, en dat ons van die Here praat, maar dat ons eerder na hom toe draai, en vra, Here, waar is U? Here, ons het U nodig. Here, hoe lank nog? En dat ons in daardie tyd wat ons met die Vader spandeer, dat ons daarin vrede kan vind. Want sien, dit is die wins daarvan, dat ons, wanneer ons so na die Here toe draai, dat ons tyd met ons Vader spandeer. En dit is die verhouding wat hy graag met ons wil hê. Nie een wat ontoeganklik is, dat ons te bang is om met ons te praat oor die goeders waaroor ons wonder en twyfel nie. Dat ons te bang is om na hom toe te gaan met die goeders wat ons bang maak nie. Hy wil hê dat ons op sy skoot moet kom sit, ons oor teen sy bors moet sit, sy asemhaling hoor, sy hart hoor klop, sy stem hoor dreun in sy borskas. En dat ons daar met hom kan praat en sê, Here, maar ek is bang. Here, maar hoe lank nog? Want sien, dit is die goue draad van wat deurloop, deur elke een van die geleenthede wat ons in die Bybel, in die psalms en op ander plekke kan raak lees, waar die psalmdigter of die skrywer na die Here toe gaan met hierdie houding, met hierdie klaagliedere. Die goue draad is hulle gaan na die Here toe daarmee. En daaruit kan ons iets leer. Dat ons na hom toe sal gaan, dat hy werklik ons enigste toevlug en veilige vesting sal wees, en dat hy daarom die verandering bring, dat ons op dieselfde manier, met dieselfde geloofsekerheid kan uitroep, dat ek wil vir die Here sing, want hy het aan my goed gedoen. Nie net het hy aan my goed gedoen in die verlede nie, maar ek weet dat hy is die een wat die uitkoms het, en hy het my, en hy sal my hê in sy hand. Dat ons aan hom die lofliedere van ons hart kan sing. Vir ons wat nou in Paastyd is, die tyd na die opstanding van die Here, op pad na Pinkster toe, op pad na Hemelvaart toe, kan ons ook terugkyk en weet dat hierdie vir ons 'n werklikheid kan wees, omdat ons die lewende opgestane Here kan leer ken. En dan kan ons weer, sodat ons nou al soveel keer in die afgelope paar weke, en die teks is vir ons so bekend, maar dat ons hierdie woorde dan weer kan lees, in Efesiërs 1 vanaf vers 18, en hoor hoe mooi sluit dit nou aan, by wat Psalm 13 sê, en die beelde wat hy gebruik. Hy sê, ek bid, dat hy julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet, wat hoop sy roeping inhou, dat hy
julle geestesoë so verhelder, dat julle kan weet wat hoop sy roeping inhou en wat rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy en wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom, wat alles in almal vervul. Broer en suster, mag jy ook in hierdie tyd, en in watter tyd ook al, en watter omstandighede ook al, mag jy nie net van die Here praat, en oor hom getuig nie, maar mag jy met jou hele hart oopgevlek, blootgelê, broos voor die Here gaan sit, en met hom gaan praat, oor jou vrae, oor jou twyfel. Hy bring die verandering. Hy is die een wat ons harte kom verander. En dit kom verander van 'n klaaglied na 'n gebed met 'n persoonlike Vader, na 'n loflied in ons harte. En hy gee vir ons daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mag jy die vrymoedigheid hê om so met jou Vader te praat wat daar by jou is. Amen. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir u liefde en dat ons vanoggend net weer kan besef dat u vir ons so lief is en dat ons na u toe kan kom en met u kom praat oor alles wat in ons harte aangaan en dat u, wanneer ons dit doen, iets wonderliks in ons harte kom doen. Dit gebeur nie altyd so vinnig soos wat ons dit wil hê dit moet gebeur nie, maar Psalm 13 is vir ons die bewys daarvan, dat ons na u toe kan kom en dat ons met u kan praat en dat ons vir u ons vrae kan vra, ons twyfel, ons seer, ons pyn, ons lyding na u toe kan bring en dat u vir ons op 'n pad lei, dat u ons harte aanraak, dat u vir ons van klaaglied na loflied toe weer nuwe lewenskrag gee, ons oë weer kom verhelder. Here, gee dat elkeen van ons al hoe nader aan u sal begin lewe en dat ons in daardie nabyheid ook die vryheid wat u vir ons bedoel het sal ontdek. Die vryheid wat daar ook is om met u as ons Vader te praat oor alles wat in ons harte aan die gang is en dat u daarin vir ons die vrede sal gee. Daarom, Here, kom ons dan ook nou na u toe met vrymoedigheid in hierdie situasie waarin ons land, maar ook die hele wêreld gedompel is met 'n virus wat ons dan nou sy naam in hierdie Psalm sal kon invul, wat die hele wêreld bedreig. En dit gaan op soveel vlakke, Here, u weet soveel beter as ons oor al die vlakke waarop hierdie dinge impak het. Ons vra, Here, vir hulle wat siek is, dat u vir hulle sal gesond maak. Vir hulle wat vir siek is, moet sorg dat u vir hulle sal sterk maak. En vir ons wat moet wag om weer te kan vrylik rondbeweeg, dat u vir ons geduldig sal maak en dat u in die proses hierdie tyd sal gebruik om u doel daarmee te bereik en dat dit tot voordeel en uitbou van u koninkryk sal wees en dat u die eer sal ontvang vir alles wat u hier doen. Here, ons vertroue is op u, want u liefde hou nooit op nie. U troue liefde, oneindige liefde wat nooit ophou nie. Daaraan hou ons vas en kan ons verseker weet dat u is die een wat die uitkoms gee en dat u dit kan doen groter en beter as wat ons ooit kan bid of dink. Aan u kom toe al die lof en al die eer tot in ewigheid. Amen. Broer en suster, kom ons dien dan ook nou die Here met ons dankoffer. Ek weet dit is 'n moeilike tyd, ek weet dit is ook 'n ongemaklike manier, maar al die links en al die info sal in die onderkant van die video wees, jy kan daarna gaan kyk en dat ons ook op hierdie manier, al is dit vreemd, sal aanhou om vir die Here dankie te sê vir dit wat ons het, vir die manier wat hy vir ons sorg. Kom ons dien dan ook die Here met ons dankoffer. En dan kan ons ook dan nou tot sy lof sing. Kom ons bring dan ook daardie lofoffer tot sy eer deur die lippe wat sy naam bely. Kom ons sing saam. Lofsing die Here die ewig.
Lofsing die Heer wat gunstig